Daar is boeke in die Bybel wat mense maklik lees, en dan is daar die boek Daniël. En vir baie mense klink Daniël soos 'n raaisel, iets net vir kenners, net vir teoloë, 'n boek vir mense met groot woorde. Maar wat as Daniël nie bedoel was om jou te verwar nie? Wat as Daniël bedoel was om jou wakker te maak? Want Daniël is nie net 'n profesie nie, dis 'n ware verhaal van 'n jong man wat alles verloor het. Hulle huis, taal, identiteit, en toe, in die middel van 'n heidense wêreld, het hulle steeds God gekies. Welkom by Daniël se verhaal, 'n reeks wat die Bybel oopmaak, hoofstuk vir hoofstuk, en wys hoe God se woord vandag nog leef. Vriende, maak jou hart oop, want die tyd waarin Daniël geleef het, lyk al hoe meer en meer soos vandag, meer as wat jy dalk besef. En ek wil jou ook uitnooi, maak jou eie Bybel oop voor jou. So druk die pause knoppie, gaan kry jou eie Bybel, en wanneer jy reg is, dan begin ons. Die boek van Daniël word dikwels gesien as 'n boek wat moeilik is om te verstaan, moeilik om te lees. Want jy lees van drome, visioene, vreemde diere, konings wat mal word, en groot profetiese tye, onder andere woorde wat 'n paar keer voorkom is, tyd van die einde. En baie mense sluit die boek toe nog voordat hulle dit ooit regtig oopgemaak het. Maar vandag begin ons iets nuut. Want miskien is Daniël nie 'n boek om te vrees nie, maar 'n boek om te leer verstaan en om oor baie opgewonde te raak. Petrus sê vir ons in 2 Petrus 1 vers 20 en 21. En ons het die profetiese woord, wat baie vas is, waarop julle goed doen, om te let soos op 'n lamp wat in die donker plek skyn, totdat die dag aanbreek en die môrester opgaan in julle harte. Want geen profesie is ooit deur die wil van 'n mens voortgebring nie, maar deur die Heilige Gees gedrywe, die heilige mense van God gespreek. En dan herinner Paulus ons ook in 2 Timoteus 3 vers 16. Maar bly in wat jy geleer het en waarvan jy verseker is, omdat jy weet van wie jy dit geleer het en omdat jy van kleins af die Heilige Skrifte ken, wat jou wys kan maak tot saligheid deur die geloof in Jesus Christus. Die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig tot lering, tot weerlegging, tot teregwysing, tot onderwysing in die geregtigheid. En Jakobus 1 vers 5 sê dit vir ons baie eenvoudig en duidelik. En as iemand van julle wysheid kortkom, laat hom dit van God bid, wat aan almal eenvoudig gee en geen verwyd nie, en dit sal aan hom gegee word. So vriende, met hierdie beloftes in ons harte begin ons nie by verwarring nie, maar ons begin by lig. En daarom weet ons, want dis wat die Bybel ons leer, dat ons definitief die boek van Daniël kan studeer, kan verstaan. Dit maak nie saak hoe oud of jonk jy is nie. So kom ons gaan kyk na Daniël hoofstuk 1. Nou, Bybelkenners sê dat die 12 hoofstukke van Daniël oorspronklik in 2 tale geskryf is, hoofstuk 1 tot 6 in Aramees en hoofstuk 7 tot 12 in Hebreëus. Kom ons lees Daniël 1 vers 1. In die 3de jaar van die regering van Jojakim, die koning van Juda, het Nebukadneser, die koning van Babel, na Jerusalem getrek en dit beleer. Nou, konings kom en gaan in die geskiedenis van Juda, en een van hulle was koning Jojakim. En baie interessant, Jojakim was die seun van koning Josia, 'n koning wat baie lief was vir God. Josia was maar net 8 jaar oud toe hy koning geword het, en die Bybel sê, hy het gedoen wat reg was in die oë van die Here. Jy kan meer hiervan gaan lees in 2 Konings hoofstuk 22. Nou, koning Josia was ook die koning wat weer die wetboek ontdek het, en toe die volk teruggeroep het na gehoorsaamheid aan die God wat hulle uit Egipte gelei het. So koning Jojakim het 'n baie goeie pa gehad, 'n godvreesende pa. Maar ongelukkig het koning Jojakim nie hierdie liefde vir die waarheid gekoester nie. En toe kom Babel. Nebukadneser, die koning van Babel, kom toe met sy army en oorwin Juda. En met 'n baie strategiese plan verander hy nie net die land nie, maar die hele toekoms.
Want hy neem nie net die grond nie, hy neem die jong mense. Daniël 1 vertel vir ons dat jong manne geneem is, koninklike geslag, edeles, jonges sonder liggaamlike gebrek, slim, bekwaam, leerbaar, en hulle word na Babel geneem, om in die paleis opgeleid te word. Maar hier lees ons ook iets baie interessant. Hierdie was nie net opleiding nie. Dit klink soos re-education, 'n nuwe taal, nuwe kos, nuwe kultuur, selfs nuwe name. 3 jaar se opleiding. Klink amper so bietjie na 'n sci-fi movie waar mense se identiteit verander word oor tyd. Maar sien in realiteit was Babel se doel baie eenvoudig. As jy nie jou liggaam kan verander nie, verander jy sy hart. Maar kom ons lees verder. Ons lees in vers 8 iets wat alles verander. Maar Daniël het hom voorgenem om homself nie te verontreinig met die kos van die koning en met die wyn wat hy gedrink het nie. Daarom het die hoof van die hofdienaars versoek dat hy hom nie sou verontreinig nie. Voorgeneem. Vriende, die woord voorgeneem beteken 'n besluit wat reeds geneem is, in die diepte van jou hart. Nie later nie, maar vooraf. Nie wanneer dinge maklik is nie, maar reeds voor dinge rof raak. Intellektueel en moreel. En vriende, eintlik is die res van die boek van Daniël 'n reaksie van gebeure as gevolg van hierdie besluit in Daniël se hart. Maar toe kom Daniël, Hanania, Mishael en Asaria en hulle vra iets baie eenvoudig. Laat ons nie eet van die koning se kos nie. 'n Klein versoek, maar 'n baie groot geloofsbesluit. En hulle stel ook toe voor, toets ons vir 10 dae. Hulle soek net groente en water, niks van die koning se tafel nie, niks nie. Net 10 dae. En dan lees ons in vers 15 iets merkwaardigs. En aan die einde van die 10 dae het hulle voorkoms beter en hulle voller van vlees gelyk, as die jong seuns wat die spys van die koning geëet het. Vriende, na 10 dae, net 10 dae, het hulle actually baie beter gelyk, sterker, gesonder, meer lewenskragtig, beter as almal wat van die koning se tafel geëet het. En toe kon hulle voorgegaan het met hierdie dieet. En na 3 jaar, toe almal voor koning Nebukadneser gebring word, ons lees hiervan in vers 18 en 19. En wat hierdie 4 jong manne betref, God het aan hulle kennis en verstand gegee in allerhande geskrifte en wysheid. En Daniël het in sy gehad allerhande gesigte en drome. Vriende, hierdie 4 jong manne het al die geleerdes en waarsêers 10 maal oortref. 4 jong mans wat in hulle harte besluit het om die Skepper God te dien, om te bly staan vir sy waarhede en beginsels. En dan eindig die hoofstuk deur vir ons te sê dat Daniël nog vir 'n hele paar jaar in die paleis sou dien. Nou vriende, hier is die waarheid van Daniël hoofstuk 1. Jy kan in Babel wees, sonder dat Babel in jou is. Jy kan in 'n nuwe wêreld leef, sonder om jou hart te verloor daarin. Want identiteit word nie gevorm deur die stelsels om jou nie, maar vriende, deur die besluit binne jou. Het jy al 'n besluit geneem vir God, om te staan, te bly staan? Het jy al in jou hart voorgeneem om hom te bly dien? Kan ek saam met jou bid? Ons hemelse Vader, dankie vir Daniël. Dankie Here vir die liefde wat hy in sy hart gehad het vir U. En dankie vir die voorbeeld dat dit moontlik is om vir U te staan ongeag hoe dinge om ons lyk. En Vader, as daar 'n twyfelstemmetjie was voorheen van, sal U voorsien, sal U beskerm? Dankie Here vir hierdie waarheid, dat U altyd saam met ons is. Here, seën hierdie boodskap in elkeen van ons se harte, en mag ons gehoorsaam wees wanneer die Heilige Gees met ons praat, en ons die weg van Christus wys. Dit is ons gebed vandag in die naam van Jesus Christus. Amen. Vriende, volgende keer kyk ons na hoe God in die midde van konings in drome begin praat. Tot volgende keer, staan vas.